Goeiedag allemaal. Ik wil vandaag graag een persoonlijke belevenis deel. Wat dan ook daarop lei dat ik wil praten over die paarden. Waarvan gepraat wordt in openbaringen. Als ook in andere delen van die Bijbel. In 2004 was ik vast oortuig geweest dat God mij roep om Kaap toe te gaan. In die tijd het ik in Germiston gewoon. Ik heb bij een bekende supermarkt gewerkt. En in die tijd het ik opgeleid dat daar mensen was wat dagelijks naar die winkel toe gekom het en met van die staaf gepraat het en nooit iets gekoop het nie. En ek het een vriend van mij geskakel wat in die politie was. En voor my registrasienommer van die voertuig gegee wat die mense gery het. Hy het my toe laat weet dat ek moet hom dadelijk terugskakel. As hierdie voertuig weer daar kom, hulle soek die mense. En toe ek met die sekuriteit gaan praat het op die perseel, het die eienaarse pa my gesoek. En toe ek teruggekom het binnen die winkel, toe het die man op my gegil en skree en my gevloek. Waar ek toe besluit het, ek het genoeg van die mense gehad wat my so sleg behandel het. En ek is toe huis toe. My baas het my toe die volgende dag eers weer geskakel en ek het toe vir hom gesê, hulle moet maar net my salaris reg kry. En hy het met my gedeel dat ek die maand einde kan kom haal by hom. Die dag toe ek my salaris gaan haal het, het hulle met my meegedeel dat die plek was geroof deur 15 swaar gewapende mense. En hulle weet dat ek die dinge opgeleid nog voordat het gebeur het, en die en die, en toe meer geld aangebied, en al die dinge, maar ek het toe besef, dat ek moet Kaap toe gaan, dit was God wat my geroep het, om so toe te gaan, want voor die dinge gebeur het, het ek seker 2 weke voor die tyd, elke nacht, wakker geword, ek het rusteloos geleen slaap, ek het min slaap gekry, en elke keer as ek die TV of die radio aangesit, was al iets oor die Kaap aan. Hier is moeilik om te verstaan, as jy nie daar deur was nie, maar vir my was het net, ek het nie 'n keuse gehad nie. Ek het toe alles verkoop wat ek besit het. En ek het my rugsak gevat. My paar stelle klere ingelaai. Nog 'n paar skoene en ek het op die trein geklim en ek is toe Kaap toe. Daar het ek in 'n hotel gewoon. Vir 'n paar dae. En natuurlik, so wat een mens maar is, was het nog moeilik vir my om op God staat te maak, en ek soek toe werk. Maar die hele tyd, ek droom, ek moet hierdie plek, na hierdie plek toe gaan, het is die hele tyd in my gedagtes, en ek begin die plek soek. En ek eindig toe op in Parow, so het my eens in my aanwysings gegee het, en die laaste persoon het gesê, as ek al by Parrowstasie afklim, dan sal ek hierdie plek sien waarna ek soek. Want ek daar afklim, toe sien ek geen hierdie plek nie. En ek besluit toe nie wat. Ek gaan nou maar terug Johannesburg toe, ek gaan nou maar daai werk aanvaar weer. Die het gesê, hy gaan my groter salaris gee, ek het van gesê, gaan Kaap toe, as ek oor 2 weke nie terug is nie.
dan moet hy weet ek kom hier terug nie. So ek het nog so paar dae oor om terug te kan gaan. Nou, koop ek vir my 'n treinkaartjie, ek gee op, ek gaan nou terug Johannesburg toe. Ek koop vir my treinkaartjie van Parow af terug Kaap toe, sodat ek daar vir my 'n kaartjie kan koop om terug te gaan Johannesburg toe. Daar kom toe 'n man wat baie goed geklee is met 'n aktetas. En ek kyk vir hom, en is vir my nogal snaaks om iemand te sien wat so goed geklee is met 'n aktetas by so 'n stasie. En iets sê vir my, ek moet hom vra waar is die plek waarna ek soek. Maar ek is hardkoppig. Ek wil hom nie vra nie. Ek stry teen dit. Maar na die derde keer wat die stem vir my sê, hier in my kop, vra die man, hy weet. Toe vra ek hom. En hy sê vir my, ek moet so uitstap tot by die robot, draai regs. En hy sê vir my precies hoeveel robotte aan, en dan sal ek die plek aan my linkerkant sien. En hy sê, die plek se naam is so. En ek sê vir hom toe nee, die plek wat ek soek, se naam is nie so nie, dis dat. En hy verduidelik weer vir my precies soos die eerste keer. Ek moet so stap en so stap en so stap en ek sal die plek sien aan die linkerkant. Die plek se naam is so. Ek sê vir hom, nee, jy verstaan nie. Ek soek nie die plek so nie, ek soek die plek dat. En hy sê vir my, ja, die plek se naam is dat, maar hulle noem hom so. En ek besef toe hierdie man is nie sommer net 'n gewone mens nie. Hierdie ou was gestuur deur God om my terug te kry op die pad waar ek moet wees. Ek gaan toe na hierdie plek toe, en daar aangekom, toe is daar niemand daar nie, en die sekuriteitsbeampte sê vir my, nee, ek nou na so loop en so loop, dan sal ek die plek kry, dis daar waar die kerkmense gaan. En ek stap toe nou so die aand verder aan, en ek, die ou het vir my baie lang pad verduidelik, vir een of ander rede. Groot ompad. En terwyl ek op die pad was, was ek ook moeg en ek wil opgee. Tyd het aangeloop. Ek weet nie waar ek is nie, ek ken niemand in die Kaapie. Maar iets gee weer vir my moed en ek gaan aan en ek kom by hierdie plek aan. En dit is 'n shelter. Ek het nooit voor daai tyd geweet wat 'n shelter is nie. En dit was onder 'n brug. En ek staan voor hierdie deur en daar's 'n bordjie wat sê admittance only between 5 to 7. En hierso staan ek 10 uur die aand. Maar ek lei toe die klokkie. En dis nie 'n minuut later nie en die deur word oopgemaak. 'N man en 'n vrou staan voor die deur. Die man is baie ongelukkig dat ek daai tyd van die aand daar is en die vrou sê vir hom, hy moet stil bly want God het gesê sy moet die deur oopmaak vir sy seun. En op daai oomblik toe dink ek, joh, so ek is nie die enigste een wat 'n bietjie mal is nie, daar's nog. En die vrou sê vir my, die Here het duidelik vir haar gesê om vir my die deur oop te maak. En sy sê vir my, daar's 'n bed wat betaal is voor. En die man is nog steeds ongelukkig.
En die volgende dag gaan ek toe nou na die gemeente toe wat ek gesoek het. En van daar af toe loop die pad oop, sodat God net deure oop maak die hele tyd. Weet, voordat hierdie dinge gebeur het, was al deure wat toegemaak het. Seker vir 'n jaar lank. En ek het die Here gesoek aan en af, aan en af. En het was moeilik, sodat vir enige iemand is in vandag se tyd. Want daar is soveel dinge wat ons besig hou in hierdie lewe. Ek was toe gesponsor deur 'n plek wat ek teologie geleer het. En vir my eerste jaar totaal het ek 87% gekry. Ek het baie diep gelowig geraak. Ek het geestelike dinge gesien gebeur wat die meeste mense nog nooit gesien het nie. Maar in daai tyd het ek ook 'n droom gehad. Ek droom ek ry op 'n bruin perd en daar's 'n oopte voor my. Gras. En links en regs van my is daar bome. Tussen die bome staan mense. Voor my is 'n konkrete blok, soos 'n muur, en bo die muur is 'n blok, 'n gebou. En by die gebou, by die vensters en op die balkonne, is daar ook mense. En skielik sien ek hierdie mikrofoon daar op die gras staan, en die perd ry tot daar, en stop, en hy kniel vorentoe, en ek klim af, en ek gaan staan by die mikrofoon, en ek sê, God het my gestuur om iets te sê, maar ek weet nog nie wat nie. En die volgende oomblik is ek in 'n donker gang, en wat ek by die donker gang uitkom, toe ek omsingel deur mans, wat wel geklee is, wat rondom my is, asof hulle my beskerm. Die nacht wat ek hierdie droom gehad het, die volgende oggend toe ek wakker word, eerste ding wat ek gedoen het, is ek het gebid en ek het gevra, God, wat kan hierdie droom dan beteken? Ek het my Bybel voor my gehad, en terwyl ek bid, het ek die Bybel oopgemaak. En die skrif wat ek gekry het, Sagaria 1, vers 8 tot 11, is basies precies soos wat my droom was. En wat op hierdie skrif staan is, die man met die bruin perd na hom, of agter hom, volg ander perde. Nou voor ek by die ander perde kom, in die skrif staan daar die mirtebome. Nou, mirtebome of mirte beteken ook, dit staan ook vir die mense wat gemartel was vir die doel van Jesus Christus, soos die apostels was, die disippels van Christus, van die eerste kerk. So die perd wat gevolg het, was die brein, die vos en die wit perd, of die perde. Nou die breinperd in Hebreeus is eintlik 'n rooi perd, en dit staan vir bloedvergieting. Die vosperd is deels bloedvergieting en deels verspoedig. En dit is wat
op die stadium in die wereld aan die gang is, daar is baie mense wat voorspoedig is, maar daar is ook baie bloedvergieting aan die gang. En die wit perd beteken oorwinning. So dit kan wees om tot bekering te kom. Dit kan ook beteken om misleid te word. Daar staan dan ook geskrywe dat die aarde stil en rustig was. So mense weet nie wat regtig aan die gang is nie. Ons word reeds dopgehou deur wat ons soek op die internet, deur ons fone, hoe ons beweeg. Daar's voertuie deesdae wat simkaarte in het, wat jy kan met jou voertuig praat en sê hy moet vir jou padaanwysings gee. Klaar jou voertuig se bewegings word ook dopgehou en hoe jy bestuur. Nou verder, in Zacharia 6, sien Zacharia strijkwaans. Die eerste se perde was bruin, die tweede waasene was swart perde, die derde wa was wit perde en die vierde een was bont perde, sterkes. Hier is strijdwaans betrokken, wat betekent dus oorlog. Brein, weer eens is eindelijk rooi, van die oorspronkelijke Hebreeuwse vertaling af, wat bloedvergieting betekent. Die swart perde is natuurlijk hartseer, hongersnood. Die wit perde is weer oorwinning, blijdskap of dalk misleiding. En die bondperde kan siektes wees as ook een deel van voorspoed. En deels teenspoed. Groot bedeeldheid. Dit kan ook wees dat die mensdom in elke, in alle lande nou so bedeeld raak. Een groep links en die andere een rechts, dan kry ook die wat nie weet waar hulle behoort nie, of waar hulle wil wees nie, die draadsitters. Die volgorde van die perde in openbaringe is anders, want Johannes sien hier eerste die wit perd, en die ruiter het een boog. Hy gaan uit om te oorwin. Dan een vier rooi perd. Die ruiter het een swaard. Hy neem vrede van die aarde weg. Dan die swart perd. Die ruiter het een skaal. Hier is dit duidelik hongersnood. En ons weet wat gaan saam met hongersnood. Soos beskryf in Openbaringe 6. Vers 5 tot 6. Die vierde perd is die valperd en die doderyk volg hom, want die ruiter se naam is dood. Openbaringe 6 vers 8, aan hulle is die mag gegee om 'n vierde deel van die aarde. Dit is ongeveer 1.7 biljoen mense. Dan bly daar ongeveer 5.2 biljoen oor om dan deur die res van die dinge te gaan, soos in Openbaringe beskryf word. So aan hierdie ruiters is die mag gegee om 'n vierde deel van die aarde dood te maak, of te vernietig. Nou tot sover dan, vir nou, onthou, lees jou eie Bybel, leer jou kinders uit die woord, kom tot bekering, die tyd loop uit en as jy jou oë uitvee, staan jy voor die deur en klop, want jou olie was klaar. Matteus 25, geef ons die story van die 10 maagde, gaan lees het. Wees gereed eerder as om in die donker agter te bly. Groete en seën.